Toen ik zo'n beetje jonger als Armand was, heb ik een band begin. Ik heb de band begin voor de klompreders en een van hulle was, ik wil graag gelijk het en geklink het soos my gunsteling band. My gunsteling band of orkest in die wereld was U2 geweest. Ek het vooral van hulle sanger gehou, sy naam was Bono, en Bono was meer as 'n sanger. Hy het anderlandse en binnenlandse sake sy bezigheid gemaakt, en dis goed so, maar dis 'n helse story om vol te hou vir 40 jaar. Toe ek hoor U2 kom Suid-Afrika toe, toe koop ek my kaartjies, heel eerste man, R5000 vir 2 kaartjies. Maar ek gaan U2 kyk, so way. Ek ken al hulle songs, elke woord. See the thorn twist in your side. See the stone set in your eyes. Saterdag aand, ek het my kaartjies in die KWL van my kar, ek kan nie wag nie, ek gaan YouTube kyk. Vrydag aand, sing ek in Oldies. Ek vat 'n klein vliegtuigie wat so rondhop vir 3 ure, vlieg ons Oldies toe. Ons land op 'n grond aanloopbaan, ek draf op die verhoog, ek sing vir 'n klomp boere wat ver gery het om daar te wees. En die aand slaap ek oor in die plaashuis, en die volgende oggend is daar 'n klop aan die deur. En die boer vra of hy sy familie aan my kan voorstel. Ek sê vir hom, maar natuurlik. Hulle stap in, en voor my staan 4 opgekerfde mense. Ek maak 'n dom grap, ek vra vir die boer, was dit 'n leeu of 'n luiperd wat julle aangeval het? Nee, sê die boer, dit was 'n mens. Maar dis okay. Ek het gewoonlik 'n antwoord vir alles, en ek probeer dink wat om te sê. Maar ek kan sien, ek het nie 'n antwoord hiervoor nie. Ek sê vir hulle baie dankie, dis lekker gewees. Tot ziens julle opgekerfde mense. Ek hardloop na die vliegtuig toe. Ek sê vir die pilot, vlieg man, vlieg. En toe ons so opstyg, toe baai ek vir die opgekerfde mense. Want ek wil nie weet nie. Ek wil dit net nooit weer sien. Ek land in Pretoria, ek klim in my kar, ek maak my kabiel oop, my 5000 randse kaartjies daar vir U2, en ek jaag deur Johannesburg toe. Toe ek oor die Jukskei River ry, sê Bono op die radio, it is perfectly okay to be singing songs like Kill the Boer. Ek slaan my brieke aan, ek maak my venster oop, ek ruk die kaartjies uit, ek skeer hulle op, en ek gooi hulle in die Jukskei River. En ek gaan huis toe. Want ek probeer in my kop uitwerk, watter sekonde in die lewe is dit okay om te sing dat ander Suid-Afrikaners vermoor word. Ek gaan huis toe, ek gryp my FAK, ek blaai deur elke Afrikaner struggle liedjie wat daar is, en ek sien nie een lied wat dit vra van ander mense nie. Nie een nie. Ek wil jy moet weet, elke keer as daar 'n boer vermoor word daar buitekant, of jy vanavond omgee of nie, of het jou kultuur is of nie, of jy Afrikaner is, of 'n boer, of 'n Zulu, of 'n Griek, ek gee nie om nie. Ek wil jy moet weet, as jy in hierdie land bly, elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy iets. Gaan daar iets in jou dood, en daar sal 'n boer vermoor word, voor volgende donderdag. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, en ons verloor meer boere, as wat hulle soldate verloor in Afghanistan en Irak. Dit is gevaarliker om 'n boer te wees in Suid-Afrika as 'n polisieman. Elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy die voorreg van 'n party om 'n braai en 'n brandy en coke en van 'n merwe grappie. Verloor jy die voorreg van nagereg, sê jy tot ziens Hertog koekies, tot ziens Jan Ellis pudding. Verloor jy die voorreg van Psalm 23 in jou eie taal. Verloor jy die voorreg van 'n gesang wat sê ek sien 'n nuwe hemel kom. Verloor jy die voorreg van taal, kultuur, verloor jy 'n klein stukkie identiteit, verloor jy 'n klein stukkie godsdienst, verloor jy die voorreg van die FAK, verloor jy 'n klein stukkie Sari Marais, sê jy tot ziens vir Oukraalietjie, verloor jy die voorreg van die antwoord op die vraag Hasie, hoekom is jou stert so kort? En wat het van jou sterkie geword? Elke keer as daar 'n boer vermoor word, sê jy tot ziens vir Elisabeth Eybers, Sheila Cousins, Eugene Dillon Marais, en P. van Wyk Lou, sê jy tot ziens Brolix en Bittergal, sê jy tot ziens vir C.J. Langenhoven in die voorreg om op 'n rots te staan en te skree, ons sal antwoord op jou roepstem. Sê jy tot ziens vir die voortrekker erfenis al by die N1 langs, tot ziens Potgietersrus, tot ziens Nylstroom, tot ziens Pietersburg, tot ziens Warmbad, tot ziens Pretoria, jou naam is nou Twani. Wie was Twani? Who knows? Want ek kan vir jou sê, ek kan vir jou sê, wie was Pieter Dief? Ek kan vir jou sê, wie was Potgieter? Wie was Pretorius? Wie was Marits? Wie was Generaals Botha, Hertog, Smuts en Dillery? Ek kan het vir jou sê, elke keer as daar 'n boer vermoor word, verloor jy 'n klein stukkie groen goud, sê jy tot ziens Dani Kruiven, tot ziens Flip de Bree, tot ziens tot aan niks meer oor is nie, sê jy goodbye vir die hele salabus van jou eie geskiedenis, sê jy goodbye vir die voorreg van die Afrikaanse klaskamer, sê jy goodbye vir die voorreg van een universiteit in Afrikaans.
Kan jy my sien waar jy sit? As jy my kan sien, sê jy sien, ek sta nie so. En ek moet priesend wees, maar ek glimlag. Ek glimlag die hele tyd, want elke oggend word ek wakker, dan kyk ek na my arms, en ek sien die aar, en ek weet die bloed wat daardeur vloei, kom van mense, soos ek en jy, wat geweier het om onderdanig te wees in Europa, te klimmel op een skip, waar toe gaan hulle? New York toe? Londen toe? Nee! Hulle kom naar die gatkant van Afrika toe. Hier moes hulle twee keer onderdanig wees. Waar toe gaan hulle? New York toe? Londen toe? Nee! Hulle bou een geel oud kakebeen waan, kry een touwleier met 10 osse, en hulle donder die binnenland in. In elke oorlog waarin jou voorouers betrokken was, die bloed wat nou in jou aarde vloei, was hulle die minderheid. Dan wen hulle. Het jy vergeet? Het jy vergeet hoe blerrie taai is jy daar waar jy nou sit? En as hulle verloor het, want hulle het, dan gaan hulle op hulle knie en hulle sê, dankie God, ons sal dit oorleef. Ek sê vir jou vanavond, ek is nog hier want ek weet, ons sal dit oorleef. Daar's 'n land en 'n volk in een taal gedoe, met gebede en beskryd en bloed gekoop, wat weer en weer van sy knie af moet stuur. Ons sal dit oorleef. Voor die kake van oormacht, die rivier op ons werk, staan die engele by ons vrouwe en die kinders wat ster, elke grafsteen een standbeeld vir die wat bleef. Ons sal dit oorleef. My hart tok, tok, tokkie, waar hy breek vir my kop, voor die kakie kanon op die kryger se dalk. Dit maak nie meer saak nie, waar ons ons bevind, ons sal dit oorleef. Ek lig my oog van die berge op, waar sal my opdof wat daar kan koop? Ach my God, jou woorde let hier my gevoel, ons sal dit staan vandag op jou plaas, o vriend. Daar hang stof voor die stilte, so ver ek kan sien, maar die geeste van gister sal môre herleef. Ons sal dit